Goeiemôre Woensdagoggend. Dis weer my voorreg om om saam met jou te kuier. Ons het Sondag saamgesels oor die onderwerp die lewe is onregverdig. Ek het so ietsie gedeel onder andere dat ek tye van my lewe spesifiek rondom my pa se dood dat ek die Here kwaadlik geneem het en dat ek gevoel het maar sjo die Here kon dit gekeer het. Hy is almagtig. Baie dankie vir elkeen wat my terugvoer gegee het ook rondom hierdie faset. Ek wil graag vanoggend so ietsie meer hieroor sê. Ek het na matriek in geneeskunde gaan swat. Uh wiskunde, wetenskap was my sterkpunt beurs by die WEN en R. En in my derde jaar het ek besef dit wat ek ervaar het in matriek, daai roeping om voltyds vir die Here te werk, dit word net sterker en ek het oor begin. Maar daar was iets iets in my wat wat my geplaat. Iets waarmee ek geworstel het en ek kon dit nie by die naam noem nie. In my eerste jaar as teologiese student het ek die voorreg gehad om ook klas te hê by Mari Jansen. Hy was 'n pastoorbe uitnemend uit. Ek het met hom 'n afspraak gemaak en in sy studeerkamer by sy huis het ons tyd spandeer. En dit was nie lank nie. Toe kyk hy oor die lesenaar en hy sê vir my: "Henny, Jy's kwaad vir die Here. Ek sê ek weet. Hy sê maar daar's iets meer. Hy sê jy moet die Here vergewe. Anders gaan hierdie blokkade tussen jou en die Here sal nie weggaan nie. En dit was vir my 'n skok om te hoor. Hoe hoe kan ek as swak, nietige mens die Here vergewe, die Almagtige, die een wat eintlik die spesialis is om te vergewe? En toe sê hy vir my Onthou net dat vergifnis neem die gif uit my en jou lewe uit. En waar daar onvergewingsgesindheid is, is daar 'n blokkade. Kan kommunikasie nie vrylik vloei nie, ook met die Here. En ek het vir hom gesê, "U is reg. Maar maar hoe doen ek dit?" Ek is grootgemaak dat jy die Here moet eer en en eerbied vir hom moet hê. En dit voel so vir my om vir die Here te aan te sê ek ek vergewe jou. Dit is nie met eerbied dat 'n mens dit kan doen nie. Hy lees dit vir my Psalm 139. Here, u sien dwarsteer my. U ken my of ek sit en of ek opstaan, u weet dit. U ken my gedagtes nog voordat dit by my opkom. En ek het besef die Here weet dit. Hy ken elke gedagte by my, ook hierdie hierdie stuk seer wat ek dra wat ek hom nie kan vergewe in 'n sekere sin vir wat gebeur het met my pa nie. En hy het my gelei in gebed. En ek het ontdek die waarheid lê in die hoor van jou eie stem. Die maklikste sou gewees het ek hoor wat u sê, ek sal luister gaan, ek sal dit uitsorteer. Maar hy het gesê ons gaan dit nou doen en jy gaan hardop bid. Jy gaan met die Here praat. Jy gaan vir hom sê, eerstens wat dit is wat tussen jou en hom staan, waarvoor jy hom blameer. En dan dan gaan jy vir hom in gebed sê, Here, ek vergewe u nou. En ek het dit gedoen. Ek het my Marie Jansen weggery en daar was 'n ligtheid in my siel. Daar was 'n stuk vryheid wat oor my gedaal het, 'n las van my skouers af. Hoekom? Omdat ek die Here vergeef het? Nee. Omdat ek in die proses om met hom in gesprek te, te tree en dit vir hom te sê die gif uit my eie stelsel gehaal het. En my kommunikasie met die Here was weer vry en openlik. So dit was, soos dit was, Toe ek asnaar 7 was en my my hart volledig vir die Here gegee het, daai reggeloos vertrou en hom is herstel. En ons kon die verlede agterlaat. Ek wil jou uitnooi. Al klink dit vanoggend snaaks op jou oor. Kom ons gesels nie oor ek moet iemand anders vergewe, ek moet 'n instansie vergewe, wat ook al nie. Wat in jou lewe Niemgee die Here voor kwalik. Want ek en jy glo kinderlik, hy is almagtig. Hy is in staat om dinge te keer en te verhoed en te verander. Ja, as kind het ek ook geglo hy is in staat om die dooies weer lewend te maak. Wat is dit wat jy die Here voor blameer? Dan wil ek jou uitnooi. Gaan in jou binnekamer alleen. En praat hardop met die Here dat jy jou eie stem kan hoor. Sê vir hom in die eerste plek wat dit is wat jy voor sy deur lê, waarvoor jy hom blameer. En dan, in die tweede plek, hoe moeilik dit mag wees, uiter harte op hierdie woorde en sê vir hom Vader, ek vergewe u. Want dan gaan ek en jy, en jy in besonder in daai oomblik kom vry. Die las kom van jou skouers af. Die kommunikasie tussen jou en die Here het nie meer 'n blokkade nie. Daar's nie meer 'n prop iewers in die pyp wat dit moeilik maak nie. Gaan doen dit. Kom vry. Gooi die las van jou skouers af en beleef dit wat in Psalm 139 staan. Dit is so waar. Die Here ken my en jou gedagtes nog voordat dit by ons opkom en hy weet as jy hom blameer vir iets wat in jou lewe gebeur het wat jy met jou hele hart geglo het hy kon verhoed het word vry ervaar dit Here baie dankie dat ons ook vanoggend u kan nader met vrymoedigheid as u kinders en weet u ons Vader hoor ons gebed ook as ons vandag vir u wil kom sê blameerie vir iets. En ek vergewe u. Here kom maak ons vry deur die Gees sodat daar geen blokkade in ons kommunikasie met u mag wees nie. Amen. Seën vir Here se van die week. Ek groet jou. Totsiens.